Week 5 tot 11 Mei, aan sy se eervolle vermelding prosastuk Herfs, geskryf deur Elise Vergottini. Ek staan vanoggend en blare hark in die tuin. Sweet wil my aftap, maar dit is te koud. Verseker vries dit tussen êrens en nêrens. Ek staan hier soos 'n besetene en hark om elke blaartjie te kry wat reeds geval het. En dit terwyl die wind waai. Skarlakenrooi, kanariegeel en die helderste oranje wat jy kan kry, val soos reën om my neer. En net daar val dit my by. Dis eintlik al te mooi. Aandag afleibaar soos ek is, en daar dwaal my gedagtes weer. Toe kom praat die Here met my. In sommige van julle harte, nes in myne, val hierdie blare ook aan mekaar, sonder keer, want dit is die seisoen waarin ons tans beweeg. Ons probeer om alles by mekaar te skraap. Elke stukkie bekommernis van geel, elke stukkie skarlakenrooi van ons harte wat uitmekaar uitbreek. Elke herder oranje rekening wat vereffen moet word. So vergeet ons om net op te kyk na die mooi, die standvastige boom. Ons vergeet om te kyk hoeveel mooi daar nog aan die boom vassit. Ons vergeet om verby die losblare, ons bekommernisse te kyk na God. Vergeet dat hy elke blaartjie laat val wat nie jou boom komplimenteer nie. Al is dit hoe mooi. Moet nooit vaskyk in jou herfsblare wat val nie. Kyk op. God is daar en hy kleur jou boom met die mooiste van mooi en beste van alles. Hy is daar elke tree, elke keer wanneer jy jou blare begin bymekaar hark. Al voel dit na 'n verlore stryd. Voorgeles en saamgestel deur Christa Diedriks.